So verskriklik baie jong mense vandag loop die heeltyd met skuldgevoelens. Die mooi Engelse woord guilt. Voel so skuldig oor alles. Slaap sleg in die aand want ek is skuldig en ek voel bad en ek is bad en ek doen niks reg nie en alles in my lewe loop net verkeerd. En dit is net so ontsettend onnodig. En jy wag om gestraf te word. Hierdie kwaai God wat vir jou dophou, wat vir jou loer met 'n kwaai oog wat jou net wil straf. Ek het vir jou baie baie goeie nuus. Paulus skryf dit in 2 Korintiërs 5 vers 17. Hy sê iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Dit beteken 'n mens wat vergewe is en 'n mens wat vrygespreek is. As jy in Christus is, as jy Jesus in jou lewe innooi en as jy Jesus volg met jou hele hart en jou hele lewe. Hierdie vers gaan aan. Die oue is verby. Die nuwe het gekom. Met ander woorde, jou ou lewe, die droogmaak, die foute, alles waaroor jy skuldig voel, die oue is verlede tyd. Dit is verby. Die nuwe het gekom. Dis wat Jesus moontlik maak. As Jesus instap in jou lewe, daar gaan die oud en in kom die nuut. En dit is 'n nuwe lewe vol vryspraak, vol vergifnis en jy kan ontslaa raak van alle skuldgevoelens in Jesus Christus.